Why do we what is prayer? You know, I think we made prayer into very much a left brain, verbal thing. And I do think there's a place for that. But the very fact that the disciples had to ask Jesus for a verbal prayer could give you the clue that that isn't what they had previously been talking about or experienced. So I'm going to say this, that whatever you do in a state of communion, connection, love, use all of them equally, is prayer. Whatever you do outside of a state of union is non-prayer. So that's why, action and contemplation can come together and really be one. When you're acting out of a state of conscious, loving union with what you're doing, with God, with the person who's across from you, I sincerely believe that's the deepest meaning of prayer. So prayer is primarily a stance. It's a way of being in the world that is a connected way, a way of love and communion, instead of a way of judgment, analysis, critique, you see. And once you recognize that, then you can, for example, when the gospel says Jesus prayed for 40 days in the desert, does that mean he said words? I don't think so. But that he walked around putting one foot in front of the other in conscious, loving union with God, his Father, with that rock, with this sky, that's prayer. And that's why twice in the letters of the New Testament it says pray always. Now they can't really mean this verbal thing. They've got to be talking about a state of consciousness. And in many ways that's much harder to maintain. To really do even very secular things, so-called. Of course, then you find out there's nothing secular, because you can do everything in conscious, loving union with God. The dishes, driving to work, making love, whatever, when you're doing it in union, it is a prayer. And I sincerely believe that. I'm not trying to be clever. I believe that. Ons is besig met 'n reeks Vriendskap met God. En vanaand gaan ons kyk na 'n deel van die vriendskap met God wat eintlik so 'n bietjie verlore geraak het die afgelope 200 jaar in die westerse tradisie. Vriendskap met God verby denke. En ek wil begin net deur iets te sê van hoekom is dit nodig om baie keer verby denke te gaan, dan wat gebeur as ons verby denke gaan? Nou wil ek dit afsluit met 2 praktyke om vriendskap op hierdie manier te beoefen. Ek het uit hele paar jaar gelede ook op universiteit was, toe gaan ek een aand na 'n klein groep, selgroep byeenkoms toe. En dis mense van verskillende kerke wat daar saam was by hierdie byeenkoms. En die setup was, dit was 'n selgroep. Jy kom maar aan, die tafel, die stoele is gepak, daar's lekker koffie, daar's rou mini creams, alles wat jy nodig het. Alles is daarso. En dan die ouens daag op, dit is bietjie laat en ons later sit in 'n sirkel en een ou lei en ons lees 'n stukkie die Bybel en ons begin te gesels. En op 'n stadium, ek weet nie hoe dit gebeur het nie, toe sê iemand iets oor bid in tale. En een van die ouetjies wat daar was sê toe, bid in tale, ja, ek het al gehoor van dit. Iemand het maar iets gesê. Een van die senior studente sê vir hom, jy moet in tale bid. Dis hoe dit werk. En hierdie jong ouetjie sê, ja, ek het gehoor, ek weet nie, ek kan bid daarvoor, maar dit werk nie reg vir my nie. En hierdie senior student sê, nee, jy moet in tale kan bid. En ons gaan sien, dit raak 'n bietjie gewigtig. En die ouetjie sê, ja, wel, ek het gebid en dit werk nie, God het dit nie vir my gegee nie. En hierdie ou staan op, en hy loop na hierdie uit en hy staan voor hom, en hy sê, as jy dit vir God vra, dan sal God dit vir jou gee. En hierdie ander ou sê, ja, ek weet, maar dit werk nie so nie, weet. En hierdie ander word opgewerk. Hy sê, dan is jou geloof, op hierdie stadium is hy soos amper in sy gesig, soos hy met hom praat. Jy kan soos die spoeg sien spat, soos hy vir hom sê, hy sê vir hom, as jy dit vir God vra, dan sal God dit vir jou gee. En ons almal is stoepstil. Ons besef, hierso is iets aan die gang. En dit gaan nie oor tale bid nie. Dit gaan oor
'n manier van dink. Hierdie senior, hy verteenwoordig 'n manier van dink. God is so en daarom sal dit so wees. Hy verteenwoordig 'n denkskool van ons tyd. 'n denkskool wat sê, ons kan formules maak. Ons kan formules maak oor wat ons weet, oor ons lewe en verskillende dinge, oor filosofie, selfs oor God, en dan gaan alles inpas in daai formules. Die historici sê, dis 'n denkskool wat veral die laaste 200 jaar in die westerse kultuur deurgevloei het, met die instelling van universiteite in Wes-Europa en die hele kultuur rondom filosofie as wetenskap. Daar's 'n hele denkskool wat sê, ons kan sekere formules, sekere dogmas vasmaak, en dan leef ons uit hierdie dogmas uit. Maak nie saak wat jy ervaar nie, die dogmas bepaal wat jou ervaring moet wees, of hoe ons jou ervaring gaan interpreteer. En dan is daar tekste, soos Romeine 11, op 'n stadium skryf Paulus en sê, hoe ondeurganklik is sy oordeele, hoe onnaspreeklik sy weë. Wie ken die bedoeling van die Here? Wie gee hom raad? Wie bewys hom 'n guns, sodat hy verplig is om iets terug te doen? Ander storie. Ruk gelees ek by 'n troue. En dis al deel van die troue, wat die bruidegom, dis daar by die onthaal, die bruidegom gaan sy speech maak. En julle weet, almal trek hulle stoele nader, met die klem op trek dit nader, en weet, die vriende almal gaan sit daar om die bruidegom, en hy staan daar, en ek het nie veel gesien het, as die bruidegom praat, weet, almal haal hom uit en maak jokes, maar gewoonlik is daar hierdie oomblik in sy speech, wat hy iets sê van sy vrou, en dan is almal stil. Dis sy is heilig vandag, as hy sê iets so raar, ons gaan om dit gun, en die bruidegom praat, en hy kyk vir sy vrou, en hy sê, my liefie, my duifie, jy is so mooi, jy is so oulik, ek is so lief vir jou, jy is so ongelooflik, jy is so, en hy begin woorde te gebruik, en die woorde bou op en bou op en bou op, en later is dit asof hy haar wil beskryf, maar hy het nie meer woorde om uit te kom, hy het nie meer gedagtes om te kan sê wat hy bedoel nie. So op 'n stadium, hierdie ou, hy sê vir haar, jy is mooi, mooi, mooi. En dit klink so stupid, mooi, mooi, mooi. Maar niemand lag nie. Want almal weet presies wat hy bedoel. Hy gaan na 'n plek toe, wat hy iets wil sê oor haar, wat hy iets in die verhouding wil sê. Hy het nie begrip vir dit wat hy wil uitdruk, en dis amper, dit wat hy wil sê oor haar, breek los uit sy woordeskat uit, en al wat hy kan uitkry, is mooi, mooi, mooi. Ek dink baie keer, in ons verhoudings, kom daar 'n punt wat ons losbreek, uit dit wat ons begrip voor het, om mee te kan werk, losbreek, vanuit 'n plek wat ons kan kommunikeer. En ek dink daar's iets daarvan, in ons verhouding met God. Dis asof ons kommunikeer, maar baie keer kom dit op 'n punt. Ek gee vir 'n voorbeeld. Grootste profeet in die Bybel, in die Ou Testament, Moses. Moses lewe sy lewe, hy's in die woestyn vir 'n lang ruk. 'n Groot deel van sy lewe is om op 'n manier 'n handvatsel te kry aan God, om te kan vashou aan God. En Moses het hierdie klomp ervarings. Op 'n stadium het Moses die prentjie van God, en miskien kan jy relate, miskien is daar van hierdie prentjies wat jy ook mee kan saamgaan. Hy het op 'n stadium met 'n ervaring gehad van die God van die braambos, die God van roeping, die God wat teenwoordig is waar ek nie gedink het hy is nie. Daar's hierdie groot prentjie van God, wat hy saam met hom dra. Nog 'n prentjie, hy het die prentjie van God, die God van die Paasfees, die God wat my oorsien, my Passover, omdat die bloed van die lam aangesmeer is, die God wat my oorslaan. Dan is daar die God wat my bevry, die God wat die see vir my oopmaak, of my 'n nuwe pad maak, en die Egiptenare doodmaak, die God van bevryding, of die God van manna, die God wat elke dag vir my versorg, en elke dag my daaglikse brood vir my gee. Hy het hierdie verskillende beelde van God gehad. En op 'n stadium toe God met hom praat, toe vra hy vir God, okay, geef my iets konkreet.
geef my jou naam. As hulle vir my vra, wie het my gestuur, wat moet ek sê? En God sê vir hom, okay, sê vir die mense, hier is vir jou beeld. Ek het jou gestuur. Hy sê, ek het jou gestuur. God gee vir hom iets, wat nie in sy boksies pas nie. En sy hele lewe, soek hy na God en God kom op 'n manier, wat hy nie verstaan nie. Later in sy lewe, word hierdie beeld gebruik van toe Moses vir God aanroep, en God in die tabernakel inkom, sê die Ou Testament, daar is hierdie dik wolk, wat neergedaal het op hierdie tabernakel. Daar is hierdie dik wolk, en in die Bybel sê dis of God het in die donker wolk beweeg. Van die interpretasie sê, dis hierdie wolk van onbekendheid. Dis asof, hy soek hierdie beeld van God, maar al wat hy het, is hierdie dik wolk van onbekendheid, van unknowing, en dis asof, daar is hier ongelooflike lig binne in hierdie wolk, so hy kom uit in sy gesigstraal, maar dis 'n begrip wat hy nie verstaan nie, daar's 'n onbekendheid aan God. Op 'n stadium later, skryf Paulus in Timoteus en sê, God woon in ontoeganklike lig, geen mens het hom gesien of kan hom sien nie, aan hom kom toe die eer. En dan aan die einde, klim Moses op teen die berg, en hy gaan in hierdie wolk in, en hy sê vir God, wys my u glorie. En God sê vir hom, gaan staan daar in die skeer, en draai jou rug na my toe. Want as jy my sien, gaan jy doodgaan. Dit wie God is te groot om te kan begryp as mens. Dit wie God is, daar's 'n te grootheid aan God, wat sal maak dat, sou mense dit sien, sal hy dit nie kan hanteer nie. Dis bo wat 'n mens kan absorbeer, en 'n mens sal doodgaan. In die Ou Testament was hulle heeltyd bang, as 'n engel verskyn, en ek dink, dis verby met my, ek het God gesien, ek gaan doodgaan. Daar is hierdie groot konsep van, daar's 'n te grootheid aan God, daar's 'n te grootheid wat ons kan begryp, en daar's ergens in ons koneksie met God, wat dit gaan amper bo begrip, amper bo vorm, bo dit wat ons van hom het. En dit nooi ons om in 'n vriendskap met God te kan ingaan, wat ons neem verby denke, om verby denke te kan gaan. Nou, wat gebeur as ons verby denke gaan? Wel, kom ons sê deur ons lewe, het ons ervarings van God. En dis goed, en dis great, en dit is so nodig, en dis so 'n groot deel van ons verhouding met God. Maar ons het hierdie beelde van God. Ek weet nie wat se beelde jy mee leef nie. Miskien leef jy met 'n beeld van God wat jou vader is, of God wat jou herder is, of God wat jou redder is, of God wat 'n regter is, wat vir jou uitkyk. Ons gaan deur ons lewe en oral word die ervarings gemaak. En as jy nou terugdink, en jy dink aan jou ervarings, en jou geheue, is daar sulke merkies al gemaak. Dalk is van dit slegte merkies, maar jy het sulke merkies van, ek onthou dit, ek onthou toe God dit gedoen het. En ons lewe met 'n argief van merkies en van prentjies. En dan kom al baie keer 'n tyd, wat die prentjies wat ons van God het, wat dit nie meer vir ons sin maak nie. Daar kom 'n stadium, en dit kan baie keer in 'n mens se lewe gebeur, baie keer is dit korter, en baie keer is dit 'n seisoen waarin ons ingaan, waar dit wat jy dink jy weet oor God, ewe skielik is dit so leeg, en jy is amper so teleurgesteld in jou prentjies van God, en jy is amper so half, dit voel amper of jy nou heeltemal begin twyfel, want dis asof iets gebeur, kom ons sê het verskillende forme gehad, wie jy God gesien het. Dink jy dis 'n blommetjie? Hier is 'n swaard. Hier is 'n kameelperd.
kameelperd, hondjie, en 'n hartjie. Maar daar's hierdie plek waar ons kom, wat ons het alles bymekaar gemaak oor God, en hoe ons vir God sien, en kyk, op 'n manier is hierdie net vorme, ek meen, hierdie is net lig, wat binne in ballonne is, en ons iets van dit, ons het God, en ons ervaar God in verskillende vorme, soos dit deur ons lewe gaan, maar eintlik is dit net 'n vorm, wat iets sê van God, en dan kom maar 'n plek, waar dit is asof hierdie vorme gebreek word, en dit wat ons aan vasgehou het, ewe skielik, is dit net verby, en dit gaan weg. Die prentjies, die ikone wat ons het van God. C.S. Lewis skryf oor en hy sê, God is die groot ikoonbreker. God is die een wat inkom in jou lewe in, en baie keer hierdie ikone kom stikkend slaan, en kom breek. Laat my self op 'n plek sit wat jy nie meer weet wat om te doen nie. Dis 'n uitnodiging na vriendskap met God. Die plek waar dit nie meer werk in jou nie. Op 'n stadium skryf Jesaja, dan sê hy, God sê, my gedagtes is nie julle gedagtes nie, en julle optrede nie soos myne nie, sê die Here, soos die hemel hoër is as die aarde, soos my optrede verhewe bo julle optrede, en my gedagtes bo julle gedagtes. Wanneer ons genooi word om in 'n vriendskap in te gaan verby denke, beteken dit ons maak 'n spasie vir God. Beteken, selfs dit wat my geheue is van God. Ek gaan in 'n gebed in, waar selfs my gedagtes, dit wat ek onthou, die vormpies wat ek het van God, wat ek selfs dit moet kan laat gaan. Want God is selfs groter as dit. Selfs my gedagtes oor God gaan hom terughou. En ons gaan in praktyke wat ons noem om te bid verby denke. En ek wil net aan 2 raak, want ek wil uitnooi. Een kom sterk uit die skrif uit en een kom sterk uit die kerktradisie uit. Eerste een van hierdie bid verby denke, praat die Bybel van, is om te bid in tale. Paulus skryf 1 Korintiërs 14, hy sê, wanneer ek in tale bid, is my verstand afgesluit. Dus ek gaan in 'n gebedstyl in, waar my verstand is nie meer aktief nie. Nou, gebed in tale is 'n gawe. Dis nie iets wat na almal toe kom nie. Ek dink baie keer ons is geneig om te sê, wel, hierdie persoon het dit, en nou projekteer ons dit op ander, en ons sê so, almal moet dit hê. Dis nie hoe dit is nie. Mense het verskillende gawes. Hierdie is 'n gawe wat na party mense toe kom. Party kerke maak 'n baie groot ding daarvan, dit is sentraal tot waar hulle is. Party kerke sê dis heeltemal uit. Ons sê nee, dis 'n gawe, en dit kom van God af, en wanneer daar's, dan is dit goed. En daar's verskillende maniere hoe die gawe funksioneer. Een van die maniere wat sterk binne die kontemplatiewe missiese tradisie is om te bid in tale, waar dit iets is tussen jou en God. Dis amper asof iets van, dit gaan verby woorde, verby gedagtes. Gaan dit in 'n plek in, waar mens verby jou verstand 'n spasie skep om te kan bid. As dit iets is waant jy dink jy uitgenooi word, is dit baie goed om met iemand te gaan gesels wat die gawe het, wat jy daarvan kan vertel, of saam met iemand te bid. Partykeer gebeur dit as mense iemand bid en hande oplê, dat daai persoon in tale begin bid, maar daar's 'n groot verskeidenheid gawes. En daar's 'n baie gesonde funksionering van 'n groot verskeidenheid gawes. Maar hier is een van daai maniere. 'n Ander praktyk om te kan bid verby jou gedagtes, verby jou denke, is wat ons noem om in stilte in te gaan, of die woord bygeskryf is iets van 'n meditasie, om net in stilte te kan ingaan en jou gedagtes te kan leegmaak. Nou, mense is bang om te sê, ons gaan in meditasie in, hulle sê, nee, dis 'n oosterse ding. Ons kan nie dit doen nie. En dit is iets wat in die oosterse tradisies baie beoefen word, maar ek dink die verskil is, in die oosterse tradisies, is dit baie meer om vry te word van jouself, waar daar's iets binne die Christen en die kerk tradisie wat gesê het, nee, ons gaan daarin, want ons ontmoet vir God
in daai plek. Ons moet op 'n manier sien toe kan gaan, omdat God, ons God buite vorm ook moet kan ervaar. Party mense sê, ja, maar as jy jouself niet gaan oopmaak, gaan daar demone in jou inkom. So, geef vir God 'n bietjie krediet. Okay? As jy in stilte gaan ingaan met die intensie om God te gaan ontmoet, ek glo hy's daar. Ek dink jy is so te bang is, het gaan dit vir ons gee vir God die krediet as ons daai spasie toe gaan met die intensie. God beweeg daar. En daar's 'n uitnodiging van dit in ons gebedslewe. Dit is 'n beoefening wat gaan oor ons intensie. Dit gaan nie oor, ek gaan met 'n prentjie van God en ek wil dit nou neersit. My intensie is om God te vind. So ek probeer 'n plek kry wat ek eenkant en stilte en afsondering en ek probeer net wees in daai spasie. Ek gaan nie met 'n teksversie in. Ek gaan, dis 'n goeie oefening vir ander kere, maar hierdie een is om net skoon te kan ingaan met hierdie intensie. Nou natuurlik dwaal mense gedagtes. So die uitnodiging is baie keer kry 'n woord wat jou kan anker. 'n Woord wat jy aan kan vashou. Hierdie woord shape nie jou ervaring nie, maar hierdie woord bring jou net terug na jou intensie. Om iets van 'n ervaring te hê in daai spasie. Van die mense gebruik die Jesus gebed. Jesus, wees my sondaar genadig. Dis 'n gebed wat paar keer in die Nuwe Testament voorkom, of hulle sal 'n verkorte weergawe daarvan gebruik, net Jesus, of Jesus wees my genadig. Is baie keer 'n woord wat mense sal gebruik. So letterlik, hulle sal in 'n plek van stilte ingaan, en net sê, Jesus is my genadig. En in daai spasie, en as mens afdwaal, net weer, Jesus is my genadig. Jy kan ander woorde ook. Dit kan 'n woord wees, met waar jy nou in jou lewe is. Dalk is jou woord, oorgawe. En as jy graag net oorgawe, of liefde, Vader, nabyheid, om 'n woord, en nie terug te kom na daai woord toe, terug te kom na daai woord toe. Hierdie is 'n beoefening sonder emosie en ervaring. Daar's sulke spasies binne verhoudings. As jy 'n prentjie kan kry van die oom en die tannie. Daar's 'n plek binne ervaring waar mens net saam kan wees. Dis twee ou mense wat na vir 50 jaar getroud is, en hulle kan maar net saam wees. Hulle hoef nie te praat nie. Daar's 'n groot, sinvolle, liefdevolle ervaring in net saam wees in mekaar se teenwoordigheid en saam wees in mekaar se presence. Paar jaar gelede was ek by 'n klooster in Frankryk, en een van die monnike vertel toe, jare gelede daar 'n boer ingekom. En elke dag het die boer gaan sit in die kapelletjie, en het hy gekyk vir die Jesuskruis voor in die kapelletjie. En hy het net so vir hom gesit en kyk. En die monnik het elke dag ingekom en die boer gesien, en nie na so 'n week toe vra hy vir die boer, oom, waaroor bid jy so baie? En die boer sê van, nee, ek bid nie. Die oom vra van, maar wat maak jy dan? En die boer sê, ek kyk vir hom, en hy kyk vir my, en dis alright. Hier is 'n oefening van, ek kyk vir hom, hy kyk vir my, en dis alright, en net in hierdie spasie ingaan. Ek wil graag vanaand afsluit, en jou nooi in 'n baie kort, meer van 'n voorsmaakie ervaring van hierdie manier van bid in. So, ek wil graag nou, ons gaan net in 'n tyd van stilte ingaan, en ek wil nooi om dink aan 'n woord wat jou beskryf, of wat jou lewe nou beskryf, of iets waarna jy hinker. Dit hoef nie 'n verskriklike Christelike woord te wees nie, is welkom om, Jesus, Vader, jy kan liefde, oorgawe, rus, wat ook al, net 'n woord, en hierdie is net om in daai spasie te wees. Jy gebruik die woord net as jou gedagtes dwaal, as jy dink, ek is by môreoggend se meetings, liefde, net om weer iets van in hierdie spasie terug te kom. Indien daar is van julle wat sou wou in stilte, ook in tale wil bid, dis 'n spasie, maar weer nie, dis 'n stilte spasie van net amper sonder ervaring, sonder denke, verby ons denke, te kan stil raak by God. So ons gaan nou net 'n tydjie kans gee
sit met 'n woord en die idee is vir die gedagtes net skoonmaak, net met bewustheid van God, sonder om eers voorskrifklik te wees oor dit. Kom ons gaan net in 'n oomblik in van hierdie manier van bid.
Here, U is 'n groot God. U is ver bo ons begrip. Here, U glorie en U grootheid en U wee is ver bo wat ons kan begryp. Here, ons wil vanaand net voor U wees met die bewustheid dat U is soveel meer. Here, ons wil deel in hierdie vriendskap met een wat bo ons denke is. Here, ons vra vir U uitnodiging ook op hierdie reis en op hierdie deel van vriendskap met U. Ons vra vir U leiding vir daai plek wat ons bevind waar ons ikone en ons prentjies geshatter is, en die donkerte wat ons ervaar baie keer wanneer ons in hierdie donker wolk inbeweeg en die onsekerheid. Here, ons bid dat U ons daar sal beskerm en sal lei na 'n plek verby denke, 'n plek verby verklaarbare en 'n plek van 'n opstanding en 'n plek van nuwe prentjies en nuwe begrippe ook. Here, dankie dat ons hierdie kan oorgee aan U, dat ons afhanklik van U kan leef en dat ons deur dit alles nader getrek word aan hierdie diep vriendskap met U. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Dis welkom as jy dalk vra het of iemand wil gesels of nog verder in stilte wil sit om deur te gaan na die Klipkerk toe. Ons het ook heerlike koffie, wat jy ook in die buite in die kommunie ook kan gaan kuier. En dan sien ek julle Vrydag aand by Blare Verenkling. En in die week wat kom, mag die grootheid en die glorie en die God wat bo ons begrip is, jou uitnooi.